'n storie oor ou vrees wat soos jaloesie lyk. My pa se naam was Andries. Hy was 'n skaap- en beesboer in die Kalahari. Rooi duine, oop vlaktes en droogtes wat 'n mens se geloof stadig, maar diep maak. Hy het altyd gesê, 'n boer leer om te wag sonder om hoop te verloor. Eers nou, 40 jaar later, sien ek hoe maklik dit vir hom was om met die land geduldig te wees en hoe stil hy geword het wanneer dit by mense gekom het. My ma, Andriet, was 'n apteker. Sy het opgehou werk toe ons klein was, op die plaas gebly, kos gemaak, klere gemerk, kinders versorg. Maar toe ons almal van graad 1 af in die koshuis was, het die plaas stil geraak. Te stil. Sy het weer begin werk in die dorp, eers net 'n paar oggende. Sy het nie hard weggegaan nie. Sy het net begin verdwyn in klein, aanvaarbare stappe. Sy het steeds kos gemaak wanneer ons huis toe gekom het, steeds gevra of ons genoeg eet, steeds gesorg. Maar ek het gesien hoe iets in haar oë ligter word wanneer sy soggens wegry. En sonder dat sy dit bedoel het my hart iets geleer. Selfs mense wat liefhet, kan elders asemhaal. Ons was 4 kinders. Johan, die oudste, seker van homself, reeds op pad Erensheen. Magriet, 2 jaar jonger. Lig, mooi, die soort mens wat 'n vertrek verander. Ek, Ria, die 3de. En Elise, 5 jaar later, die laat lammetjie. As kind het ek nie geweet ek is die 3de een nie. Ek het eers later geleer om te tel. Toe was ek net daar, tussen Johan se sekerheid en Magriet se lig. Ek was slim. Nie die soort slim wat onder die eerste 10 in die graad was nie, maar die soort wat vinnig verstaan. Ek was mooi. Nie op 'n manier wat mense laat stilstaan nie, maar op 'n manier wat nooit probleme veroorsaak het nie. Ek was behulpsaam. En dis dalk waar dit begin het. Nie met verwerping nie, maar met bruikbaarheid. Ek was die kind wat borde dra sonder om gevra te word. Die een wat Elise optel wanneer sy huil. Die een wat sien wat nodig is voor iemand vra. Ria is so maklik, het mense gesê. Sy maak nie moeilik nie. En as 'n kind hoor sy maak nie moeilik nie, begin sy glo. My waarde lê daarin dat ek niks eis nie. Ek onthou 'n oggend op die plaas. Die Kalahari lig was reeds hard. Daardie wit lig wat niks wegsteek nie. Pa het vir Johan geroep. Kom saam, seun. Johan het sy skoene aangetrek en agter pa aangeloop, sy skouers regop, asof hy reeds geweet het, hier hoort ek. Ek het nader gestaan, nie om in te meng nie, net om te luister. Pa het gepraat oor skape, oor wagtyd, oor wanneer 'n mens moet ingryp en wanneer jy moet los. Ek het alles verstaan, meer as wat hulle gedink het. Toe pa my sien, het hy net gesê, Ria, gaan help jou ma binne. Nie hard nie, nie lelik nie, net besluit. En ek het omgedraai. Nie kwaad nie, net stil. Want ek het iets geleer wat nie verduidelik hoef te word nie. Daar is gesprekke wat nie vir my bedoel is nie. By ma was dit anders. Sy het my nodig gehad. Sy het my vertrou. Ria, hou gou Elise vas. Ria, kan jy my help? Ria, ek weet ek kan op jou staat maak. En sy kon. Maar daar is 'n verskil tussen nodig wees en gekies word. Johan is ingeneem, Magriet is bewonder, Elise is beskerm, en ek was betroubaar. Daar was 'n middag toe Magriet in die huis instap met 'n nuwe rok. Ma het opgekyk, haar gesig oop. Magriet,
Jy lyk pragtig. Ek het langs die tafel gestaan met Elise se skoene in my hand. Ma kyk na my. Dankie, Ria. Jy help altyd so mooi. Dis nie dieselfde soort sin nie. Nie vir 'n kind nie. En sonder dat iemand dit bedoel het my hart iets begin doen wat dit later perfek sou leer. Ek het begin kyk wie die lig kry. Nie om dit weg te vat nie, net om te verstaan hoe dit werk. Teen die tyd wat ek koshuis toe is, het ek reeds geweet hoe om plek te maak. Ek het nie baklei vir aandag nie. Ek het gewag. Dit was nog nie jaloesie nie, dit was aanpassing. Maar aanpassing wat lank genoeg aanhou, word waaksaamheid. Jare later het ek met Andrei getrou. Hy is 'n goeie man, nie luid nie, nie dramaties nie, net daar. En dis juis dit wat my jaloesie wakker gemaak het. Want as jy groot word met weggaan, voel bly wees, tydelik. Dit het gebeur by 'n braai, 'n gewone aand, vriende, lag, vleis op die vuur. Andrei het met 'n vrou gepraat. Sy het maklik gelag. En toe het sy hom liggies aan die arm geraak. En iets het binne my oopgeskeur. Nie woede nie, vrees. Dis toe dat die rooi duiwel, daardie een wat nie skree nie, maar vergelyk, stil langs my kom sit het. Hier skuif die lig, het hy gefluister. Magriet. Ma se glimlag, pa se stem, die koshuis, 'n verraad lank gelede, alles in een oomblik. By die huis het dit uitgekom. Jy het haar baie geniet. Hy kyk my aan. Wie? Haar, jy weet wie. Ria, ek het net gepraat. Jy praat nie so met my nie. Vergelyking, bewys soek. Dis nie waar nie, sê hy. Maar my jaloesie praat nie met die hede nie. Dit praat met die verlede. Dis die rooi duiwel se taal, nie feite nie, maar herinneringe. Later sien hy my met sy foon in my hand. Ria, sê hy sag, ek bly, maar ek kan nie aanhou bewys ek bly nie. Daardie sin breek iets oop, want my pa het gebly, maar stil. My ma het gebly, tot die stilte te veel raak. Mense het altyd gebly, tot hulle nie meer kon nie. En ek het dit so geleer. Bly wees het 'n vervaldatum. Daardie nag hoor ek myself beskuldig. Nie hom nie, myself. Jy is te veel, jy gaan dit vernietig. En toe vra ek vir die eerste keer 'n ander vraag. Waar het ek geleer ek is vervangbaar? Die antwoord was nie een gebeurtenis nie. Dit was 'n patroon. Die volgende oggend sê ek vir Andrei, ek veg nie teen jou nie. Ek veg teen 'n ou storie wat sê ek kan uitgeskuif word. Hy kyk my lank aan. Ek het gedink jy vertrou my nie, sê hy. Ek vertrou jou, sê ek. Ek vertrou nie die wêreld wanneer dit stil raak nie. En daar, net daar, was hoop. Nie genesing nie, nie oplossing nie, maar waarheid. Ek raak nog jaloers, maar nou herken ek dit. Die rooi duiwel het sy naam verloor. Nou is hy net 'n ou vrees wat wil weet of ek nog veilig is. En wanneer dit praat, sê ek nie meer, wat doen jy? Ek sê, ek is bang. En elke keer voel dit asof die Kalahari binne my 'n bietjie reën kry. Nie 'n vloed nie, net genoeg. Slot. Ekstreme jaloesie is nie 'n karakterfout nie. Dit is die stem van iemand wat vroeg geleer het, moenie te gemaklik raak nie. Maar veiligheid kan geleer word, stadig, in verhouding. En soms begin heling nie wanneer jaloesie verdwyn nie, maar wanneer iemand bly, terwyl jy leer om nie meer net langs die lig te staan nie.
Refleksie. Wanneer die rooi duiwel fluister. Jaloesie begin selde by die persoon voor jou. Dit begin by 'n ou geheue waar veiligheid nog nie taal gehad het nie. Baie mense glo jaloesie beteken, ek vertrou jou nie. Maar dikwels beteken dit iets anders. Ek het geleer om waaksaam te wees wanneer die lig skuif. Die verstand hou rekord, nie van feite nie, maar van patrone. Van wie ingenooi is, van wie bewonder is, van wie nodig was, maar nie gekies nie. Wanneer die rooi duiwel fluister, is dit nie om jou te vernietig nie. Dit is om jou te beskerm met die enigste taal wat dit ken. Vergelyking, vrees en herinnering. Heling begin nie wanneer jy jaloesie wegdruk nie, maar wanneer jy dit herken as 'n ou wag wat nooit afgetree het nie. Die oomblik wanneer jy kan sê, ek is nie kwaad nie, ek is bang, skuif iets diep. Die verstand ontspan, die liggaam haal asem, die siel kry weer ruimte. Veiligheid word nie bewys nie, dit word ervaar, oor tyd, in teenwoordigheid, in bly wees, sonder verduideliking. En dalk is volwassenheid nie om nooit weer jaloers te wees nie, maar om te leer om nie meer langs die lig te leef nie. Om stadig in te stap en te ontdek, hier is plek vir my.